Charles Thomson skryf vir ons Die Laaste Kersfees. Want toe ons jonk was, baie jonk bedoel ek, was dit Kersfees en Kersvader en vars gesnyde denneboom en vragte persente en later word dit toe Kersfees en Kersvader. Plastic China Kersfeesboom en baie persente word enkele geskenke en die trifle het skielik slap ultramelvla in. En alles is valser as vals. En die feestyd is skielik onchristelik en ek verstaan nie meer. Want oupa is dood en ek is so oud soos hy was. Al het ek nie die titel nie en pas ek nog in. Want waar is almal heen? Waar is die familie? Het ek nog? Of was ek geweeg? Vir die een wat daaraan dink, maak dit saak, ja. Damn. Ja. Maar dit plaas seker nie die wat nie daaraan dink nie. Of verstaan jy ook nie die oom se Sanskrit nie? So op die loop van 'n stukkie lyndraad. Soms bly dinge soos geknipte lyndrade die aar wat ons met die werklikheid verbind. En dan mag ek nie lelik praat nie, net sê kokking flonkies as daar gat is. Kom daar weer wysie op by my. Jesus min my salig lot. En ek verstaan nie. Soos meeste dinge deesdae. Kom ons uit die Halleluja boek wat verval het en toe dit mos psalms geword het en later net lied of iets. Jep. Dit hak vas soos 'n knap sak kerel in 'n wolkous. En dan maak alles sin. Kersfeeskouse was van wol. En gesange is nog gospel songs. En dit het alles gebeur toe apartheid uit die NGK is en ons afgegradeer is derde wêreld status toe. Happy Christmas aan al my mooi weersvriende en nuwe vyande. En as jy niks goeds vir my te sê het nie, mag jy dit ook deel. Want Big Bro COVID is watching you steeds, ek sê. Naskrif. Ek onthou in elk geval nie meer hoe almal se gesigte vroeër gelyk het nie. So, nou blameer ek die vergeetachtigheid maar op maskers.